Hallo, hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel en dis letterlik die eerste keer dat ek weer by jou kan uitkom. Ek was weg af naweek, opvang met jouself en met die Here naweek gehad naby Dalstroom. Ons huisie was reg langs 'n dam en dan sien jy die son opkom en die son gaan sak en dis sielvind sake. Of ons was in die berge gewees en ons het net gaan rondloop en daai oopte. Voel soms soos The Sound of Music en jy wil begin jodel. Maar dit is goeie tye gewees. My so laat dink aan Romeine 1 vers 20. Daar staan: want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, van die ander vertaling sê sy karakter, sodat niemand hulle kan verontskuldig nie. En ek het een keer by 'n plaat gras verbygestap. Sommer net randomly. Groen gras, jy stap daaroor, jy dink nie eers twee keer daaraan nie. En ek het skielik besef, verstaan jy dat elke grashalmpie anders is? Dat elke millimeter van elke sentimeter van elke grashalmpie anders is? Want die Here wat ons dien is 'n kunstenaar, maar hy is nie net van enige kunstenaar wat enige kleur wat ons nie eers tot ons beskikking het kan gebruik nie. Hy skaap nie net met lewendige goed, lewendige wolke, lewendige plante en diere en mense. Ja, people watch elke liewe een anders, want hy is net so skepend. Hy hoef nooit twee keer dieselfde ding te doen in biljoene en biljoene opsies van menslikheid nie. En dan daai skrif wat vir jou sê, terug by die plaat gras, dat elke grashalmpie is 'n openbaring van hom. Dis wat Romeine 1:20 sê. Dit sê dat hy het alles wat hy geskaap het doelbewus so geskaap het dat dit 'n openbaring is van hom, van sy kunstigheid, van sy uniekheid, van sy skepende lus. Jy weet dat hy altyd lus is om iets splinternuuts te doen en dat hy iets skep vir ons om te ontdek en dat dit sy smaak is. Daai grashalmpie is sy smaak. Jy is sy smaak. Geen kunstenaar skep iets wat nie sy smaak is nie. Is dit nie stunning nie? So toe ek hierdie naweek weer opgevul was met myself, met sy teenwoordigheid, met sommer net goeie tye, was dit 'n lekker ding om weer te besef. Hy's regtig kreatief. Hy's regtig goed met wat hy skep. En dat ek en jy is sy smaak. Spesiaal, né? Nou maar toe. Môre gaan ons weer hard begin hardloop. Okay.